Goeiedag julle almal. Ek is JD Venter van TTS af. Ons is in Pietersburg, bekend as Polokwane. So ons is vandag hierso by die Vivo Boerebemarkingsdag. My naam is George Fogwell. My maatskappy se naam is TFS, Tractor Field Services. Tractor Field Services kom van generasies gelede. My pa het dit begin in 58. Ons is met Massey dik en dun deur al. So my pa sê sy are loop net Massey. Ons is in Louis Trichardt geleë. Ons is een van die oudste takke in die Limpopo provinsie met 'n baie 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 groot geskiedenis, familiewys, besigheid gewys, vertroue van boere het ons alles in by ons. In Limpopo vir die aardappelmark het ons die Global reeks wat goed inpas vir die Limpopo boere, waar hulle die werk vir hulle kan vergemaklik om beter produksie uit hulle produkte uit te kry vir die werk wat die Global reeks vir die aardappelboere kan bied in Limpopo. Meeste van die kere werk hierdie Global reeks vir planters, uithalers, om waans te sleep, en die krag en die veelsidigheid van die trekker kan dit alles met gemak vir hulle aanbied. Okay, ja, so ek sit vandag binne in die 4708 Massey Ferguson Gayet trekker wat meestal maar gebruik word vir die spuit omdat hy so klein en kompak is en met sy brandstofverbruik wat tot jou voordeel trek op die 3-silinder engine wat hy in het, Echo engine, wat dit gemaklik maak daarvan. Binne in hierdie trekker wat ons dit ook vir gemaklik is die fully wet clutch stelsel wat hy in het, wat alles op jou vingerpunte werk om jou ratte te verruil van jou radverplasing, hierso alles op jou vinger, en dit bied jou 'n groot voordeel om presisiewerk te kan doen op 'n Massey Ferguson. En dan waar die bereikbaarheid van die werk wat jy wil doen om jou silinders en goed te beheer van hier af is ook baie maklik bekombaar binne in jou kajuit omdat die spasie groot is. Met die Massey Ferguson trekkers is ons ook die leier in brandstofverbruik met die effektiwiteit van die trekker wat hom die brandstofbesparing gee om meer geld in jou sak te sit en te bespaar buite in die veld, om meer tyd in die veld te kan spandeer vir langer met die brandstofverbruik wat so effektief is. In ons segment van hoë kilowatt trekkers begin ons by Massey Ferguson met die 8737S. Die S-reeks, en hier agter my staan die limited edition wat 'n verskriklike mooi masjien is, omdat hy die twee kleure geverf is. Hy op sy kant sal daar staan 175, 175 bestaanjaar van hierdie masjien. Hy kom uit met 'n LED full light package. Die trekker het 'n 8.8 liter engine in, Echo Power met front suspension, en in sy armrest het hy al sy funksies in een. So alles is beide hand, onder jou hand, dadelik beskikbaar. Dan het ons hierso die 7S 210. 7S 210 is nou ons nuwe VT reeks. VT Variable Transmission, wat eintlik alleenlik in ons groter perdekragtrekkers beskikbaar is, het hulle nou in hierdie trekker ingebring nou om 'n lekkerder planttrekker te maak. Die trekker kom ook met Isobus, Datatronic 5 skerm in, alles in die armrest met 'n 9 ton huisvermoë. Baie welkom by die 8S 265 met 'n 7.4 liter engine, Echo Power. Wat die voordele van hierdie trekker is, klankdigtheid. Die kajuit is groter, weggeskuif van die engine af, wat meer klankstabiliteit gee en 'n baie meer ruim effek binne in die kajuit gee. Die trekker het 'n Dyna 7 radkas in. Dis 'n hele nuwe reeks van Massey, het hulle hierdie reeks in die 8S ingesit. Met jou vinger kan jy alles doen binne in hierdie trekker. Touchscreen, Datatronic 5, Isobus ready, alles klaar in een. Alles wat jy wil hê in een trekker op een slag. Met 'n 9.5 ton liftkapasiteit kan hierdie trekker enige ding aanpak in die veld. Massey Ferguson, gebore om te boer.